Luister bietjie na wat die Here Jesus in Matteus 24 vers 45 tot 47 sê. Wie is eintlik die getroue en verstandige slaaf of arbeider vir wie sy eienaar oor sy ander slawe aangestel het om hulle op tyd kos te gee? Dit is die slaaf vir wie sy eienaar by sy tuiskoms so aan die werk sal kry. Gelukkig is hy. Dit verseker ek julle. Hy sal hom aanstel oor alles wat hy besit. Ons het hier te doen met getrouheid. Getrouheid, al is die baas nie daar om toe te sien dat jy doen wat jy behoort te doen nie, maar dat jy in elk geval met die werk aangaan. En dit is wat die Here Jesus hierdie storie wat hy gebruik om te verduidelik wat getrouheid eintlik beteken. Maar weet jy dat die woord in die Grieks vir getrouheid is dieselfde as die woord vir geloof? En daarom is die Engelse woord vir getrouheid faithfulness. Nou, as ons faithfulness direk in Afrikaans moet vertaal, dan beteken dit om vol geloof te wees. En nou is dit baie duidelik dat die Here Jesus van ons verwag om vol geloof te wees en so dan getrou te wees. Ons het al 'n bietjie gepraat oor om 'n verstandige persoon te wees. En wysheid en verstandigheid loop saam. Dit kom daarop neer om kennis aangaande dinge met insig te gebruik. En daarom is getrouheid die verantwoordelikheid wat jy het om jou roeping na te kom, om dit te eer en nie toe te laat dat ander dinge in die lewe jou weglei van jou eintlike taak nie. Getrouheid is gebaseer op ons geloof. Kom ons hou daarmee aan. Die Here weet wat ons doen en hy kom om ons te beloon. Loop mooi.